Ons is by deel 2 in ons baie besonderse reeks, Rentmeesterskap. En ek wil dadelik mooi vra dat as jy deel 1 nie geluister het nie, moet jy dit gou doen. Want dit was 'n baie sterk fondasie vir die reeks. Alles is gratis beskikbaar op ons webtuiste. En ek weet, die Here gaan lewens verander, omstandighede gaan verander, as gevolg van hierdie baie belangrike woord. Kom ons vat net weer vinnig saam. Wat is 'n rentmeester? Die definisie, my definisie van 'n rentmeester is die volgende. 'n Rentmeester bestuur en sien om na die eienaar se besittings en belange. Goeie rentmeesterskap vir my as kind van God beteken dat ek alles wat ek is en alles wat ek het, laat saamwerk om God se wil op aarde te geskied. Ek het vir jou gewys laasweek in deel 1 dat die Here is die groot eienaar. Hy is die groot baas. Een van die Griekse name vir Here is Kurios, wat beteken baas. Ons verklaar dat Jesus is Here van ons lewens. Daardeur sê ons dat Jesus is baas. Jesus is eienaar. Ek en jy is rentmeesters. 'n Rentmeester is 'n bestuurder. Ek en jy kan slegs doen na mate die eienaar vir ons gedelegeerde mag gee. Eintlik kan ons nie doen en sê net soos ons wil nie. Ons is gebore om sy rentmeesters te wees, om na sy eiendom te kyk. Ek het ook vir jou gewys dat die Bybel sê, ons behoort nie eers aan onsself nie. Hy sê, weet jy dan nie dat jou liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is, en dat jy nie aan jouself behoort nie, maar aan God. Nou moet ons dadelik vir mekaar sê, as ons aan die Here behoort, dan beteken dit ook alles wat ons het, alles wat ons is, behoort ook aan hom. Hoor net wat sê die Grieks rondom die woord Rentmeester. In Grieks is hy oikonómos. Dit is baie belangrik dat jy nie een deel sal mis nie. In Grieks Oikos is dit huis, Nomos is bestuurder. En as jy daai twee woorde saamgooi, dan kry jy bestuurder van die huis. Dis wat 'n Christen veronderstel is om te doen. Nie om rond te loop en te brag oor hoe wonderlik jy is, of ryk jy is, of wat jy het nie. Nee, om te roem in hom hoe wonderlik hy is. Van die ouderdom. En dan gaan jy niks kan saamvat nie, behalwe mense. Maar jy gaan nie 1 sent kan saamvat nie. So jy moet nou die geld en die besittings, jou eie liggaam, jou eie lewe, jou talente, en ons gaan oor alles praat, aanwend tot eer van sy naam. Aanwend tot uitbreiding van sy koninkryk. Oikonomos, die bestuurder van die huis. Let op, dis sy huis. En jy kan die huis inkleer. Jou man, jou vrou, jou kinders, jou geld, jou besigheid is veronderstel om syne te wees. Wat bedoel ek daarby? Dit is syne, maar party ouens het die eienaarhouding van, nee, jy sê nie vir my hoe ek met my geld werk nie. Kry deel 1. Die rentmeester, die bestuurder gesindheid sê, ek is so dankbaar vir alles wat hy aan my toevertrou het. Ek wil dit slegs bestuur tot eer van sy naam. Heilige Gees, hoe wil U hê moet ek met hierdie geld werk? Waar wil U hê moet ek saai? Nee? Hoe wil U hê moet ek met my familie werk? Ensovoorts. Nou vanmôre is ons by deel 2 en vanmôre gaan ek spesifiek praat oor my geestelike lewe. En hierdie woord gaan vir jou verskriklik baie beteken en hy gaan party mense wakker maak. Ons het slegs 1 lewe op hierdie aarde. En ek wil dadelik sê, as rentmeester, dink ek jou geestelike lewe is veronderstel om sekerlik prioriteit te geniet. Kom ek verduidelik net hoe die Here met my gedeel het.
Dit help nie jy sê, hierdie persoon is daarom 'n goeie mens nie. Het jy al gehoor mense praat so? Hierdie is daarom 'n goeie Christen, dan weet ek ook nie wat party daarby bedoel nie, want as ek vra as jy wedergeboorte, nee, wat beteken dit? Maar hy's 'n goeie Christen. Wat help het jy's 'n goeie mens, of kom ons vat dit verder, selfs 'n goeie rentmeester met jou geld, en alles waarmee jy te doen het, maar jy gaan die hemel misloop. Jy gaan hel toe. Het jy agtergekom dat daar nie meer baie gepreek word oor die hel nie? Dis nie meer gewild in kerkkringe nie. Mense hou maar dit verder, selfs 'n goeie rentmeester met jou geld. As ons praat oor ons geestelike lewe, vriende, kerk, ek wil jy moet mooi luister. Luister baie mooi nou. Jy het slegs een lewe om 'n rentmeester te wees van jou geestelike lewe. Want die dag gaan kom waar elkeen van ons voor die Here alleen gaan staan. En jy gaan rekenskap gee van jou geestelike lewe. En dan gaan jy nie iemand anders kan blameer nie. En glo my nou, ek het met hierdie goede te doen aan mekaar in my spreekkamer, waar mense mekaar skuld gee en blameer. Die man gee die vrou skuld, die vrou gee die man skuld. Die ouers gee die kinders skuld, die kinders gee die ouers skuld. Werknemer gee die werkgewer skuld en andersom. Daar gaan 'n dag kom waar jy rekenskap gaan gee vir wat jy gedoen het op hierdie aarde. En ek dink ons moet vir mekaar sê, jou geestelike lewe moet sekerlik as baie belangrik beskou word voor ek by al die ander goede gaan uitkom. Nou kom ons lees 'n baie besonderse gedeelte in Lukas 12 van vers 13 as jy jou Bybel gebring het, anders kyk sommer daar op die groot skerm. Lukas 12 van vers 13. En een van die skare sê vir hom, meester, ek gee jou 'n kans sê as jy het jou eie Bybel wil blaai, lees. Lukas 12. Is jy gereed? En een van die skare sê vir hom, meester, sê vir my broer, klink dit nie bekend nie. Pastoor, sê net vir my ma. O ja, aan mekaar. Pastoor, sê net vir my ma, vir my pa. Sê net vir my vrou, my man. Sê net vir my broer, dat hy die erfenis met my moet deel. Van vers 13. En een van die skare sê vir hom, sê net vir my vrou, my man. Sê net vir my broer, dat hy die erfenis met my moet deel. Maar hy antwoord hom, mens, wie het my as 'n regter of 'n deler oor julle aangestel? En hy sê vir hulle, pas op en wees op julle hoede vir die hebsug. Dis 'n hele woord op sy eie daar. Want iemand se lewe, wil jy moet mooi konsentreer, bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Hier's 'n paar ouens wat nou, jy gaan wakker gemaak word, almal wat nou na my luister, want die wêreld dink so. Die wêreld klassifiseer mense, ryk, arm, middelmatig. Mense dink baie keer omdat hy ou geld het of omdat hy ryk is hy beter of belangrik. Let op wat sê die Here Jesus. Ek gaan weer lees. Pas op en wees op julle hoede vir die hebsug. Kan ek 'n ander woord kry vir hebsug? Geldgierigheid. Baie dankie. Pas op vir geldgierigheid. Want iemand se lewe bestaan nie, hoor wat sê die Here, die Kurios, die Eienaar. Iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Ek praat met die kerk oor Rentmeesterskap. Want baie mense dink so. Party is soms snaaks en lelik met iemand wat arm is of nie geld het nie, want hy dink hy's
jy's beter as daai mense. Ek wil dadelik vir jou sê, alles wat jy het is net genade. Dit kan net so weggevat word. Daarom het die bestuurder die gesindheid, luister mooi, van dankbaarheid, alles wat ek het hy vir my gegee. Here, hoe wil u hê? Moet ek dit aanwend? Want baie mense dinks. Party is soms snaaks en lelik met iemand wat arm is of nie geld het nie, want hy dink hy's beter as daai mense. Ek wil dadelik vir jou sê, alles wat jy het is net genade. Dit kan net so weggevat word. Daarom het die bestuurder die gesindheid, luister mooi, van dankbaarheid, alles wat ek het hy vir my gegee. Here, hoe wil u hê? Moet ek dit aanwend? O groot Eienaar. Toe vertel hulle hierdie gelykenis, 'n ryk man, kyk daar, sy grond het goed gedra, en hy het by homself geredeneer en gesê, wat sal ek doen? Want ek het geen plek waar ek my oes kan insamel nie. En toe sê hy, dit sal ek doen, ek sal my skure afbreek en groter bou. Niks verkeerd daarmee. En ek sal daar al my opbrengste en my goed insamel. Hier kom sy probleem, let op asseblief. En ek sal vir my siel sê, in konteks van my woord vanmôre, jou geestelike lewe. Ek sal vir my siel sê, siel, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Neem rus, eet, drink, wees vrolik. Maar God het aan hom gesê, jou dwaas. In hierdie nag sal hulle jou siel van jou afwys. En wat jy gereed gemaak het, of bymekaar gemaak het, of in die bank het, wie sin sal dit wees? So gaan dit met hom. Kyk daar, wat vir homself skatte vergader, en nie ryk is in God nie. Ek wil dadelik vir jou verduidelik, nêrens sê die Here, jy mag nie ryk wees nie. Moet asseblief nie dit verkeerd interpreteer. Nêrens sê vir die kerk, jy mag nie baie hê nie. Dit gaan oor die gesindheid agter dit. Let op, dit was reg wat hierdie ou wou doen, hierdie ryk man. Hy moes uitbrei. Ons wil almal uitbrei, voorspoedig wees, suksesvol wees. Maar ten alle tye gee ons die Here al die eer. Wil vir jou iets leer, as iemand my iets vra of 'n kompliment gee of iets mooi sê, sal jy my hoor, ek gaan altyd onmiddellik reageer, ons eer die Here, ek eer die Here. Moet nooit eer vir jouself vat. Alles wat jy het, is net geleen, en is net genade, en dit kom van die Eienaar. Hierdie ou dink, wel, my siel, jy kan nou maar 'n bietjie rus. Jy het nou goed gedoen, wees nou maar vrolik. Met ander woorde, vergeet God en om aandag te gee in jou geestelike lewe, as ek dit vir jou kan intleer. En let op die Here Jesus sê, hy sê jy's 'n dwaas, want in hierdie nag sal jy sterf. En alles wat jy bymekaar gemaak het, iemand anders gaan dit nou geniet. Want jy kan niks saam met jou vat. Is dit reg om bymekaar te maak? Verseker. Is dit die wil van die Here dat jy sal nalat vir jou kinders en kleinkinders? Die Bybel sê so. Jy sien, die Rentmeester het die gesindheid, ek leef nie net vir myself nie. Alles wat ek het is my familie se. My kinders en se kleinkinders sal nog geniet hoe die Here hulle daddy seën. Maar die Eienaar gesindheid dink, dis my harde werk en niemand sê vir my wat en hoe ek dinge moet doen nie. En daar kom 'n mate van trotsheid in. Ek wil hê jy moet weet dat jou geestelike lewe vanmôre vir die Here baie belangrik is.
Ek wil dadelik vir jou 'n vraag vra. Is jy 'n goeie rentmeester oor jou geestelike lewe? Sê vir my, is jy getrou met jou verhouding met die Here? Jy gaan agterkom dat die aanvalle al hoe meer gaan raak teen die Christen en sy geestelike lewe. Luister wat ek profeteer, dit gaan al hoe erger word ook in Suid-Afrika. Maak jou nie bang nie, ek help jou, waarsku dat jy kan bid. Daar's nou hofsaak aan die gang om die name Vader, Seun en Heilige Gees uit alle liede en geskrifte en sangbundels in Afrikaanse skole uit te haal. Mense kom na my toe en sê, pastoor, wat moet ek doen in ons laerskole? En dis, dank God, nog nie orals nie, maar dit kom. Is daar voorgeskrifte boeke soos Harry Potter, witchcraft, gemors? Wat moet ek doen? Moet my kind hierdie rabbies leer? En dan sê ek, nee, 100% nee. Sodra die Christen stand inneem, jy moet weet, word hy gekritiseer en aangeval. Die goed wat jy sien by die universiteite, luister mooi, is meer as wit en swart, is 'n gees agter dit. Uiteindelik is dit 'n gees wat teen die Here en sy kerk wil kom, want luister mooi, net die kerk is die antwoord vir Suid-Afrika. Ja, Jesus is die antwoord, maar wie gebruik hy? Die kerk. As jy nie na jou geestelike lewe gaan kyk nie, hoor hoe mooi praat die Here met my, gaan jy nie 'n sterk Christen wees nie, gaan jy nie kan stand inneem by die skool, of by die universiteit, of by jou werk, waar jy gekritiseer gaan word nie. Daar's baie sogenaamde secret agents. Jou kollegas weet nie eers jy's Pinkster, want jy's bang om dalk gekritiseer te word. Secret agents, hulle word nie gekritiseer nie, want niemand weet van jou. Maar die Christen wat sê, ek skaam my nie vir die Here nie. Kom nou, waar's my mense? Ek skaam my nie vir die Vader, Seun en Heilige Gees nie. Ek skaam my nie vir die woord van die Here nie. Ek skaam my nie vir die werking van die Heilige Gees nie. Jy sal gekritiseer word. Here sê vir my, sê vir jou mense, sê vir my mense, sê vir die kerk, dat hulle geestelike lewens, en veral in hierdie seisoen waarin ons nou ingaan, hoor wat ek profeties praat, van kardinale belang sal moet word. Want as jy nie gaan kyk, 'n rentmeester, 'n bestuurder wees van jou geestelike lewe nie, gaan jy dit nie maak daar buite nie. In ons geleesde gedeelte sien ons dat hierdie ryk man bymekaar gemaak het en het baie planne gehad, maar het nooit besef dat so vinnig sy lewe kort geknip gaan word. Ons weet nie wie's die volgende persoon wat begrawe sal word vanmôre vanuit hierdie gehoor nie. Ek is hier om vir jou hoop te bring en vir jou te sê die Here is met jou. Ek is hier om vir jou te sê, kyk na jou geestelike lewe. Sodat uiteindelik as al ons mense goeie rentmeesters van hulle geestelike lewens is, dan beteken dit die gemeente is sterk. Maak dit sin wat ek sê? Dan beteken dit jy gaan 'n sterk Christen daar buite wees. Jy word tog toegerus in hierdie huis sodat jy lig kan wees daar buite. Wil jy moet weet dat die Here seën altyd getrouheid. Miskien voel jy moeg. Laat my toe om vir jou te sê, die Here sal vir jou stry. God seën getrouheid. By die einde van hierdie reeks gaan ek vir jou wys die kenmerke van 'n rentmeester. Een van hulle is getrouheid. Die ou wat nie getrou bly in sy geestelike lewe nie. Dinge gaan nooit uitwerk soos dit moet nie. Wat help dit? Jy het goed begin, maar jy eindig nie goed nie.
En ek sê dit met groot deernis, ek sê dit met empatie. Ek ken talle mense, hulle het goed begin jare terug, vandag, hulle het uit die bus uitgeval, hulle wil met God en sy gebod niks te doen hê nie. Hulle wil met die kerk niks te doen hê nie. As ons net in Pretoria, almal wat by die huis sit vanmôre in die kerk kan kry, het ons nie genoeg kerkfasiliteite nie. Is dit nie tragies nie? Hoe bid ek dat jy gemotiveer sal word vanmôre om 'n rentmeester van jou eie gees te raak? Jou geestelike lewe moet prioriteit geniet. Liewe pa, jy gaan uiteindelik nie 'n goeie rentmeester kan wees van jou kinders as jy nie eers na jou geestelike lewe kyk nie. Jy gaan nie jou kinders kan dissiplineer as jy nie self gedissiplineerd is nie. Liewe ma, dieselfde vir jou. En elkeen van ons in ons onderskeie posisies of waar jy ook al bevind, jou geestelike lewe moet vir jou baie belangrik word. Nou kom ons kyk net na 'n paar punte om dit prakties te maak. Wedergeboorte. Kom ons praat net vir 'n oomblik oor wedergeboorte. Wat beteken wedergeboorte? Dit beteken dat jy jou hart vir die Here Jesus, die Kurios, die baas, die Here, die Eienaar gee. En die Heilige Gees kom in een oomblik en hy wederbaar jou, daar vind 'n geestelike geboorte plaas. Hy verander jou van sondaar na kind van die Here. Daar's steeds mense en die rede is onkunde wat hulle steeds sien as sondaars, al het hy sy hart vir die Here oor en oor gegee, so hy stap nooit in die volheid in wat die Here vir hom het. Ek arme sondaar, en dan gebruik hy dit as 'n verskoning. Nee, iewers moet jy van duisternis na lig toe beweeg. Hallo. Iewers moet jy van sondaar na Christen toe beweeg. Iewers moet jy van hel, as ware, na hemel toe beweeg. Hy het die prys betaal vir ons almal. Ons kan nie roem daaroor nie. Dis net genade. Maar dis 'n keuse wat jy maak. En as daar iemand is wat nou na my luister of kyk en jy's nog nie 'n kind van die Here nie, jy weet nie eens wat is wedergeboorte nie, dan bid ek dat jy nou jou hart vir Jesus sal gee. Dis die grootste wonderwerk wat daar is. Wat help dit in konteks van ons geleesde gedeelte? Jy's skatryk, maar jy gaan hel toe. Jou geestelike lewe moet prioriteit begin geniet. Ek vertrou almal verstaan dit baie mooi. Wanneer jy nie verskoon tog 'n goeie rentmeester gaan wees van jou geestelike lewe nie, gaan jou verhoudings daaronder begin lei. Want dis die Heilige Gees wat jou gaan leer hoe om te vergewe. Dis die Heilige Gees wat jou gaan leer hoe om te bid. Daarom het ek hierdie video vir julle gespeel. Intersessie is deel van ons geestelike lewe. Ek wil vir die kerk sê, intersessie was nog nooit opsioneel vir 'n Christen nie. Maar mense maak dit opsioneel. Mense sê, die pastoor word betaal, hy moet bid vir my. Nee, ek is hier om jou toe te rus, sodat jy kan begin bid soos nog nooit. Kan jy dink as die kerk in Suid-Afrika wakker word en begin bid, dag en nag soos nog nooit nie, dan wil ek vir jou sê, gaan dit reën soos nog nooit nie. Dan wil ek vir jou sê, herlewing kom soos nog nooit nie. Maar meeste van die kerk, verskoon my, ek gaan dit sê soos dit is aan die slaap. Ons wil gesis word in ons gehoor. Ons wil net mooi goedjies hoor. Soos 'n dwaas praat jy, sê die Here van hierdie ou, want in hierdie nag sal jou siel van jou weggeneem, afgeëis. En wat dan? As ons kyk na ons geestelike lewens en ons begin bid, en ons begin vergewe, kom nou, en ons begin kerk bywoon soos hy dit van ons verwag. Wie se kerk is hierdie? Sy kerk. Ons is rentmeesters. Kom ek vra 'n goeie vraag. Kan jy kerk bywoon soos dit jou pas? Nee, mense dink so, ek sien dit aan mekaar. Pastoor, dit pas ons nou nie lekker nie.
Maar ons is dan rentmeesters van sy huis. Jy weet, party ons werk baie lelik met die huis van die Here. As jy so met jou eie huis moet werk, gaan jou huis nie funksioneer nie. Wat nog van die Here se huis? As ons hierdie beginsels kan toepas om rentmeester van ons geestelike lewens te word, dan gaan ons huisgesinne verander. Ons kinders se lewens gaan verander. So gereeld deel ons met gevalle waar mense dink die skool moet sy kind verander. Ek hoor mense praat van hierdie is 'n goeie skool. Charity begins at home, my dear. Die kerk moet my kind verander. Wel, die kerk is 'n instrument, die Here gaan die kerk gebruik. But what you need is charity at home. Jy moet begin rentmeester wees van jou geestelike lewe. Waar? By die huis. As jy nie bid nie, glo my, gaan jou kinders ook nie bid nie. As jy niks maak van die kerk nie, gaan jou kinders ook niks maak van die kerk. Ekskuus, maar ek moet dit sê. As jy een van daai is wat lelike goed praat oor die pastoor, raai wat, is nie lank nie, dan praat jou kinders ook lelik van die pastoor. En wat jy nie verstaan nie is, hulle word in hulle voet geskied, want vorentoe, dan werk dinge nie uit nie, en hulle wil nie met die Here in die kerk iets te doen hê nie. En die vyand kry 'n groot hou in. My gebed is dat al ons mense sal verstaan, dat die Here jou 'n sterk Christen wil hê. Dat die Here wil hê, jy moet hom dien met 'n passie, jou verhouding met die Here asseblief. Tweede punt. Jy moet jou verhouding met die Here as prioriteit begin beskou. Jy moet op 'n plek kom waar die Here vir jou alles is. En al seën hy jou hoe finansiëel, dis wonderlik, maar dis nie prioriteit. Ons is veronderstel om net rentmeesters te wees van alles waarmee hy ons seën. Ek wil graag hierdie woorde van die Here Jesus herhaal. Hy sê, wees op jou hoede vir geldgierigheid, hebsug. En ek gaan by geld nog kom, maar ek kan vir jou sê, daar's baie sulke ouens wat ek ken en met wie ek deel. Geld is van alles. Dis al wat hy dink, droom, eet, slaap. Maar sy geestelike lewe is glad nie op standaard. My liewe vriend, die dag gaan kom en die Here weet klaar wanneer dit is, wanneer jy jou asem gaan uitblaas. So geniet jou geld en meer as dit, wend dit net aan tot eer van die naam van die Here. En dan vanaand wanneer jy gaan rus, dan kan jy slaap met vreugde, prys die Here. Hy sê, iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Laat ons asseblief nie weer, as jy dit dalk gedoen het, mense tag. Hierdie ou is meer belangrik want hy het geld, hierdie ou is minder belangrik want hy is arm. Nee, in die oog van die Here is ons almal belangrik vir hom. Hy is lief vir ons almal. Laat dit duidelik wees in hierdie gemeente. Almal is welkom, jong, oud, wit, swart, bruin, geel, arm en ryk. Die Here is lief vir jou. Jy sal weet van kringe. Mense praat aan mekaar met my daar. Selfs by kerk. Selfs by sekere families kry jy sulke vibes, kliks, snobs. Geen snobisme is welkom in hierdie gemeente. We love you all. Kom aan, klap vir die Here. Almal is belangrik. Prys die Here. 'n Snob. Kom ek staan stil by 'n snob. 'n Snob dink hy's beter as iemand anders. Hoekom? Net omdat hy geld het. Hallo! Hy geld kan niks meer weggevat word van jou. Iemand se lewe bestaan nie die oorvloed van sy besittings nie. Wat probeer die Here sê? Jou geestelike lewe. Hy eindig, hy sê, so gaan dit met iemand wat vir hom skatte bymekaar maak, maar nie ryk is in God nie. Vanmôre wil ek vir jou wys, jy kan ryk word in God. Wil die Here jou ryk hê in geld? Ja! Dis nie die probleem nie. Die probleem is wanneer geld voor die Here kom. Dit is nog nooit God se wil dat ons geld dien nie. Mammon. En baie Christene, ek praat eers van sondaars wat die Here nie ken nie, Christene wat geld aanbid. Nee, dit was God se plan dat geld ons dien. Nou preek ek goed en jy kyk my so.
Draai na iemand toe sê, mag geld jou begin dien. Kom, profeteer, mag geld jou begin dien. Ja, geld is net 'n middel. En weet jy hoe manifesteer hy dit? Ek sien dit baie keer in die kerk, deur synigheid. Jy kry ouens uit baie geld, maar jy kan nie R100 vir die kerk gee nie. Jou synige ding. Maar jy wil hê die man van God moet vir jou bid, dat miljoene kom. Jou stingy ding. Amen. Baie dankie. Ek vat elke amen wat ek kry. Geld moet jou dien, nie andersom nie. Geld is 'n middel. Ons het geld nodig. Maar geld dien die kind van die Here. Hoekom? Want ons is rentmeesters vir die groot baas. Kurios-baas Here. Hoeveel u hê moet ek met my geld werk, Here? Vanmôre vroeg al, Heilige Gees, wat wil u hê moet ek sê vir u mense? Want dit is sy mense. Here, ek het so met hom gepraat vanmôre, wil u hê moet ek hierdie video wys of nie? Hoe voel jy? Wat sê jy? Dis u diens. So praat ek met die Here. Hoekom? Want ek is net rentmeester van sy mense. My gebed is, dat jy ryk sal word in God. Amen. Jy word geseën hier, dat jy finansiëel ook geseën kan wees. Sê amen. Maar as jou prioriteite verkeerd is, hier in Suid-Afrika, as ouens met sulke groot oë. Jy sal sê, pastoor, niemand weet nie, ons het dit in die geheim gedoen. Au, wag. Jy het net een lewe, om vir Jesus te lewe. Moenie dwaas wees, in konteks van ons gedeelte. Laat die Here en jou verhouding met hom prioriteit raak. Jou kerkboeiwoning prioriteit raak. Kom nou. Jou gebedslewe prioriteit raak. Kan ek vir jou vra? Is jy 'n goeie rentmeester wat jou gebedslewe betref? Jy kan jouself en die Here antwoord. Ek is hier om jou te help, nie te verbid. Want as jy nie gaan bid nie, gaan jy nie ontvang nie. As jy nie gaan bid nie, dan is jy 'n swak Christen. Mense hou nie daarvan om dit te hoor nie, maar dis die waarheid. Let op, die Here praat met sy kerk, selfs in die Ou Testament. Israel is soos die geestelike kerk, die volk van die Here. Hy sê, as my mense, my volk, oor wie my naam uitgeroep is, as hulle bid, as hulle bekeer, as hulle verneder, dan hoor ek. Hy het nêrens gesê, as die regering, of die of daai wat nie eens die Here dien bid nie. Hoekom? Want hulle dien nie eens die Here nie. Ekskuus maar, ek wil jou help. Dit gaan nie help jy kritiseer vir Zuma nie. Hulle sê, hoe swak leier, jou opinies gaan niks bydra nie. Hoor hoe praat die Here deur my, maar jou gebed gaan 'n verskil maak. Rentmeesterskap. Rewind. Ek is slegs 'n bestuurder van die huis. Alles? Ja, alles. Iemand skryf vir my in die week, pastoor, beteken dit ook oor my mentor, of my baas, my pastoor? Ja, alles. Iemand is ook oor jou aangestel as 'n pa of 'n ma, of 'n pastoor. Ekskuus maar, ek wil jou help. Dit gaan nie help jy kritiseer. Beteken dit ook oor my mentor, of my baas, my pastoor? Ja, alles. Iemand is ook oor jou aangestel as 'n pa of 'n ma, of 'n pastoor, of 'n baas. In watter mate is jy rentmeester oor daai persoon? Vanmôre dan nou, geestelike lewe. Die kerk moet wakker word. Dis wat herlewing is. Herlewing beteken, die kerk word wakker. Die kerk slaap, die kerk word wakker gemaak. Dis herlewing. As Suid-Afrika se kerk, die kerk in Suid-Afrika wakker gaan word, dan gaan ons herlewing hê in Suid-Afrika. Maar die duiwel haat die kerk, want hy weet die kerk is kragtig. Die kerk is Jesus instrument. Hoekom dink jy, hou hy jou so besig, dat jy nie by jou gebedslewe uitkom? Ek kry sulke ouens, pastoor, maar ek het nie tyd nie, ek is so bid. Laaste toe ek gesien het, het ons almal 24 uur gehad.
Hallo, geniet jy die woord van die Here? Hier relevant jou program. Ons het almal 24 uur in 'n dag. En ons is nog op aarde, so ek hou van 'n mooi horlosie. En ek gee hulle baie weg ook. Maar ons is nog in tyd. In die hemel gaan ons nie in tyd wees nie. So Rentmeesterskap moet nou werk. Ek gaan by tyd nog uitkom, maar nie vanmôre. Jou gebedslewe, jou tyd met die woord van die Here en die toepassing daarvan. In watter mate is jy 'n bestuurder van dit? Jy antwoord jouself. Hoeveel tyd spandeer jy met die Bybel elke dag? Ek lees die Bybel nou weer deur. Ek kan nie wag elke dag. Daar word vir my gedeeltes gestuur. Ek is op 'n program. Ek lees verskillende boeke elke dag. Ek kan nie wag vir daai tyd wat ek net Bybel lees. I love the word of God. In watter mate is jy 'n bestuurder van jou gebedslewe? Nee, maar ek is besig. Nee. Jy kan bid in die kar, jy kan bid in die bus, jy kan bid voor die strykyster. Jy kan bid voor die potte, heerlike potte van Egipte. You can practice the presence of God wherever you are. Maar ou wat, in watter mate is jy 'n bestuurder van jou gebedslewe? Nee, maar ek is besig. Nee. Rentmeesterskap. Moenie 'n dwaas wees. Net vir jouself bymekaar maak in hierdie lewe, maar jou siel gaan verloor. Hoor wat sê die Here Jesus in Markus 8:36. Want wat sal dit 'n mens baat? Kyk, as hy die hele wêreld wil win, en dan sy siel skade ly. Jy sien mense, ek weet nie van julle nie, maar hierdie woord raak my geweldig, toe ek voorberei. Die Here sê ek wil my kerk wakker maak, deel hierdie woord met hulle. Want dit help jy het selfs goeie maniere, en ek is baie dankbaar daarvoor. Maar jy gaan help in my. Hoor jy my hart, hoor jy die Here se hart? Ja, hierdie is 'n goeie mens, regtig, is hy wedergebore? Elke persoon in hierdie huis het 'n verantwoordelikheid, en ek sluit hiermee. Het 'n verantwoordelikheid om 'n rentmeester te wees in jou gemeente. Mense is vinnig om te sê, ja, die leraars, die predikers, die pastore gaan rekenskap gee. Hoekom sê jy dit so gereeld? Hoekom steek jy nie jou hand in eie boesem en sê, maar weet jy wat, ek gaan rekenskap gee oor elke preek wat ek hoor in hierdie huis? Hoekom is dit so dat mense die prediker so wil aanval en kritiseer, terwyl hy die mondstuk is in God se hand? Dis vir iemand wat dit moet hoor. Want mense het altyd iets te sê oor die pastoor. En hulle kinders hoor hoe praat hulle oor die pastoor en oor die kerk. En wat jy nie weet nie, nou is daar 'n negatiewe ding in jou huis, en later gaan jy daaronder ly. Jy moet jou kind opgewonde maak oor sy pastoor, oor die gemeente, oor die musiek. Kom nou, kan ek 'n groot amen kry? Jy het 'n verantwoordelikheid om rentmeester te wees. Moenie negatiewe goed te praat oor die pastoor of oor geld of oor jou kind hoor dit. Jy maak dit los in jou huis. Elke persoon in hierdie huis wat deel is van hierdie sambreel, onder hierdie covering is, jy het 'n verantwoordelikheid om 'n rentmeester te wees wanneer dit kom by jou bywoning, wanneer dit kom by jou bydraes, wanneer dit kom by jou gebede oor geld of oor jou kind hoor dit. In vandag se tyd wat sê nee, die lewe is so druk, ons kan nie betrokke wees nie. Ons kan nie meer bid hier toe kom nie, my program is te vol. Dit beteken jou prioriteite is nie reg nie. Ekskuus, maar jy kan redeneer soos jy wil. 'n uur saam met ander gelowiges bid, terwyl almal 24 ure het in 'n dag. Daar's tye wat uitgesit word vir eredienste. Dan kry jy party wat sê, nee, ek bly maar by die huis. Dis nie wat die Here wil hê nie. Jy laat hom nie glimlag wanneer jy daai gesindheid het nie. Ek sê dit met die grootste liefde. Baie mense in huisgesinne se prioriteit is verkeerd. En hulle kan nie verstaan hoekom kom daar nie deurbraak. Kan ons vanmôre besluit neem?
Toe sê Here, ons gaan kyk na ons geestelike lewe. Ons gaan kyk na ons siele. Sodat wanneer daai dag aanbreek, wanneer jou siel van jou afgeëis word, volgens Jesus se woorde, wanneer jy jou laaste asem uitblaas, en jy staan in een oomblik voor die Here, dat jy kan sê, Here, maar ek was getrou gewees. En wat gaan jy hoor? Mooi so, well done my boy, well done my daughter, you've done well. As jou geestelike lewe nie op standaard is nie, en jy kyk nie na jouself nie, moenie jou vergelyk met iemand anders nie, maar ek bedoel, jy skep jou geestelike lewe af, jy bid nie, jy lees die Bybel nie, jy kom nie kerk toe nie, gaan jy nie effektief wees daar buite nie. Jy word juist toegerus in 'n gemeente soos hierdie, om iets vir Jesus te gaan doen daar buite. En die Here wil hê ons moet dit almal mooi verstaan en weet, dis vir hom baie belangrik, jou betrokkenheid, moenie vir jou opsioneel wees nie. Hierdie is 'n besonderse gemeente. Ek sê dit nederig voor die Here. Ek en my vrou, met die hulp en genade van die Here, is nou 14 en 'n half jaar in hierdie huis. Getrou. Ek roem nie in myself nie, ek roem in hom. Maar ek wil vir jou sê, jy kan ook getrou wees, sê amen. Jy kan ook die Here voluit dien, kom nou. Jy kan ook mense kerk toe bring. Jy moet nie kan wag vir elke diens nie. Nederig voor die Here. Ek en my vrou, om te kyk na dit wat hy vir jou gegee het, aan jou toevertrou. Hy het jou gestuur na hierdie gemeente toe. Jy kan nie 'n passiewe lid wees nie. Kom vra gerus as jy iets wil doen. Hou ons hande omhoog, bid vir ons, neem deel, bid saam. Kom loop saam Saterdag, moenie 'n diens mis nie. Elke lid is belangrik. Dit is Rentmeesterskap. Ek dank die Here, al ons mense wat so getrou die Here dien. Ten spyte van omstandighede en ten spyte van moeilike tye, hou jy vas aan die Here. Ek respekteer jou daarvoor. Gisterand was ek by mense en ek het vir mense gesê, onder andere, enige slappie kan in sonde lewe. Ek sê dit in liefde. Wat is makliker as om net te sê, ag, ek is moeg en moedeloos. Nou gaan jy en jy duik in die rivier van sonde. Enigiemand kan dit doen. Ag, pastoor, ek is net moeg, so ek gee nou net oor. Ek gaan nou maar die wêreld begin dien. Enige slappie kan dit. It takes a man to serve Jesus Christ. Come on, it takes a woman to serve Jesus Christ. Iemand wat vasstaan. Ek preek so met passie, want ek het 'n passie vir die Here en sy mense, sy woord. Het vat 'n seun, 'n dogter, wat sê, nee, dankie, ek stel nie belang in daai goed nie. Ek wil die Here behaag, want ek dink klaar aan daai dag. Woe, ek vrees God te veel. Ek vrees hom met my hele lewe. 'n dag waar ek voor hom gaan staan, rekenskap gee van my lewe op hierdie aarde. Hy sê die nasies is maar soos 'n stoffie. En dan kry jy arrogante mense wat oor God en sy woord en sy manne goede te sê het. Soos 'n stoffie. Mag die Here ons help. Wat ons 'n dag waar ek voor hom gaan staan, geestelik ryk sal wees. Ons staan op dit saam. Kan jy die Here eer vir sy woord vanmôre? Klap vir Jesus, bring hom lof. Ek dink regtig, hierdie woord moet jy dringend vir jou familie aanstuur. Waarsku elkeen voor dit te laat is. Amen. Want party ons is so besig met geld maak, hy vergeet die Here. Hoe dom kan jy wees om nie te verstaan, maar dis hy wat jou in staat stel. Sit jou hand op iemand saggies naby jou en bid net saam met my. Here,
Maak hom of haar ryk in U, ryk in God. Geestelike ryk, dis ons prioriteit. Maak ons geestelike ryk, Here. Maak hierdie gemeente geestelik ryk. Vol van U liefde en genade, vol van U teenwoordigheid, Here, vol van U krag, lieflike Heilige Gees. My gebed is, Here, maak ons almal geestelik ryk. Help ons om goeie rentmeesters van ons geestelike lewens te wees. Vergewe ons, Here, waar ons verhouding met U en met mense en met die kerk dalk verwaarloos het. Bring 'n nuwe vuur, 'n nuwe begeerte in elke persoon se hart om die Here voluit te dien. Ons eer U vir U woord, Here, in Jesus naam. Amen. En amen. My gebed is, Here, in elke persoon se hart om die Here voluit te dien. Ons eer U vir U woord, Here, in Jesus naam. Amen. En amen. Waarloosheid. Bring 'n nuwe vuur, 'n nuwe begeerte in elke persoon se hart om die Here voluit te dien. Ons eer U vir U woord, Here, in Jesus naam. Amen. En amen.